Net vir interessantheid. Daar is twee groepe mense wat hulle sê in die lewe, die wat geregtigheid beoefen, met ander woorde, die wat hemel toe gaan, en die ander wat nie hemel toe gaan. Maar in my soeke en in my navorsing kom 'n mens agter dat daar's baie dinge wat binne die kerk baie verkeerd loop. Dinge wat gesê word, dinge wat verkondig word, wat nie in lyn met die skrif is. Een ding wat ek gehoor het, toevallig gistermiddag toe ek luister na iets, hierdie een beweging in Amerika sê dat God kan meer doen as sy woord. En God se woord is die alfa en die omega. God sal nie iets doen wat nie binne sy woord is. Met ander woorde, ons moet regtig kyk dat ons die woord van waarheid, that we will discern the word of truth. Paulus skryf, hy sê, show thyself approved unto God, a workman that rightly divides the word of truth. In other words, if one can rightly divide the word of truth, then we can also wrongly divide the word of truth. Nou, ek wil vanmôre met u praat, die versgedeeltes wat ek vir u wil voorhou, gaan oor die 10 maagde, die wyse en die onwyse maagde. Nou kom ons lees, Matteus 25 vers 1. Hy sê, dan sal die koninkryk van die hemele wees soos 10 maagde, wat hulle lampe geneem en uitgegaan het om die bruidegom te ontmoet. En 5 van hulle was verstandig en 5dwase. En toe die wat dwaas was hulle lampe neem, het hulle geen olie met hulle saamgeneem. Maar die verstandiges het olie in hulle kanne saam met hulle lampe geneem. En terwyl die bruidegom talm om te kom, het hulle almal vaak geword en aan die slaap geraak. En middernag was daar 'n geroep. Daar kom die bruidegom, gaan uit hom tegemoet. Toe staan al daardie maagde op en maak hulle lampe gereed. Verse 8. And the foolish said to the wise, give us some of your oil, for our lamps have gone out. But the wise answered, saying, no, lest it be not enough for us and you, but rather go to those who sell and buy for yourselves. And while they went to buy, the bridegroom came, and they who were ready went in with him to the marriage, and the door was shut. And afterwards the other virgins came also, saying, Lord, Lord, open to us. But he answered and said, truly I say to you, I do not know you. Therefore watch, for you do not know either the day nor the hour in which the Son of Man comes. En ek dink ek het 'n prentjie daarvan die 10 maagde wat die lampe van brand, nie ander wat die lampe van dood is. Nou ons het te doen hier met 'n huwelik. En as ons nou kyk in vandag se lewe, dan sien die man 'n meisie en hy maak oogies vir haar en hy gooi sy flikkers en sy knip haar oogies en uiteindelik dan kom hulle by mekaar en hulle besluit, alright, hulle wil nou die knoop deurhak en die man gaan dan en vra vir die pa van die bruid of hy met haar kan trou en die pa sê nee en dan gaan hulle in elk geval hulle trou. Maar nou, wat ons hiermee te doen het is iets heel anders. Jy weet in die huwelik vandag, en ek doen baie huwelike, is die bruid die belangrikste persoon in die huwelik. Is ek reg? Alles gaan om die bruid. Selfs die pastoor sê, mensie, jy lyk pragtig vandag en dit is jou dag. Maar in daai tyd was dit anders te gewees. Nou kom ons kyk, die verloving. Die verloving was 'n bindende kontrak en kon slegs ontbind word deur 'n egskeiding op wettige gronde.
En dit is hoekom ons lees in Matteus 1 vers 18, waar die geboorte van Jesus Christus was dan so. Toe sy moeder Maria verloof was aan Josef, voordat hulle saamgekom het, is sy swanger bevind uit die Heilige Gees. En Josef, haar man, omdat hy regverdig was en onwillig om haar openbaar te maak, het hom voorgeneem om in die geheim van haar te skei. As dit sou gebeur het in 'n normale, as hierdie nie van God gewees het nie, was daardie vrou eintlik gesteen. Want dan het sy ontug gepleeg ten spyte van die feit dat hulle slegs verloof was. Nou, wat gebeur in die huwelik in die Joodse tradisie? En ek wil vir u sê, ons gaan seker so 2 weke spandeer op dit, want daar's so baie simboliek met ons as die kerk. In die eerste plek, die jong man berei 'n ketubah. Ek weet nie of ek dit reg uitspreek nie, maar is 'n ketubah. Of ook bekend as 'n verbondsdokument. En in hierdie dokument kom hy dan na die vader van die bruid en hy lê dit voor. En in daardie dokument gee hy duidelike riglyne op watter wyse hy vir hierdie dogter van hierdie man gaan sorg. Hy verklaar hoe hy in haar behoeftes gaan voorsien. Hy maak bekend wat sy nering is in die samelewing, wat sy okkupasie is, en hy verklaar sy inkomste, en hulle kom ooreen op 'n prys. En ek het daar gesê, the bride price, which was appropriate in that society to compensate the young woman's parents for the cost of raising her, as well as being an expression of his love for her. Kyk, as ons nou daai tyd getroud was, ek en Wilma ryk gewees. Ons het 4 dogters. Dan het ons mos nou, jy weet, dan het die ouens mos kompensasie betaal, want jy weet, ons het mos die kinders mooi groot gemaak, né? Maar jy sou ook ryk gewees het, want ek sou mos uithaal en wys. Nou, die aanbod word dan aanvaar, daar's verskillende maniere, maar dit wat ek nou hier gaan sê is, die aanbod word aanvaar deurdat die jong man dan vir sy toekomstige bruid 'n houer met wyn. Hulle noem dit 'n cup of wine. Ek kan nou nie sê 'n koppie wyn nie, want dit klink, jy weet, koffie. Maar dis nie 'n koffiekoppie nie, dis 'n mooi glas, 'n mooi houer van wyn aan die toekomstige bruid aanbied. En indien sy dit drink, dan verklaar sy, ek aanvaar die aanbod. Die wyn verteenwoordig dan ook 'n bloedverbond. Op daardie oomblik kan sy sê, as sy die wyn weier, dan is alles verby. Sy het die reg om te sê nee. Maar as sy dit drink, dan drink die bruidegom ook daarvan, en dit verklaar dan, hulle het 'n verbond met mekaar. Dit is nou die verloving. Die jongman sal dan nou ook aan die bruid geskenke gee, en dan vertrek. Die bruid moet nou wag vir die bruidegom om terug te kom om haar te kom haal. Before leaving, the young man would announce, I am going to prepare a place for you, and I will return for you when it is ready. Klink dit bekend? Ek gaan om vir julle 'n plek te berei, en ek sal kom om julle te kom haal. Now, this separation would usually last between 12 and 18 months. The usual practice was for the young man to return to his father's house and build a honeymoon suite or a honeymoon room or a place for his wife to stay. This is what is symbolized today by the chuppah in Jewish weddings. It's a canopy under which they get married. That is characteristic of Jewish weddings today. Now, he was not allowed to do half a job like some people do today. It had to be perfect. It had to be good material.
He couldn't go to the second-hand dealer and get second-hand material. He had to put out everything in his power in order to make this place worthy of his bride. And also he had to get his father's approval before he could consider it ready for his bride. If he was asked for the date of his wedding, he would answer, "Only my father knows." Does that sound familiar? Net my vader weet wanneer ek gaan terugkom. He had to get his father's permission to go and collect his bride. At one stage, at some time or another, the father would say, "Son, it is time." And then he would go out to collect his bride. Meanwhile, the bride would be making herself ready so that she would be pure and beautiful for a bridegroom. During this time, she would wear a veil whenever she went out in order to do something, to show that she was spoken for. She has been bought with a price. Nou ek wil nog kyk, wat 'n veil is dit wat ons moet dra, as ons uitgaan, om te sê ons is gekoop met 'n prys. When the wedding chamber was ready, the bridegroom would come to collect his bride. He could do this at any time, so the bride would make special arrangements. It was the custom for the bride to keep a lamp, her veil, and her other things beside her bed. She had to be ready at any time. Her bridesmaids, those are the people that we are talking today about, were also waiting and had to have oil ready for their lamps. Now when the groom and his friends, because what happens is that the groom would collect all his friends and they would have this procession walking to the bride's house. And when they got near, they would give a shout and blow a shofar. And the bride would then realize that the bridegroom is here. Terwyl die bruid dan wag vir die bruidegom om te kom, moes sy altyd gereed wees. Nie net die oggend of die aand nie, die hele dag, die hele nag moes sy moes in afwagting wees vir die bruidegom om te kom, want hy kan enige tyd kom. Sy het nie geweet wanneer hy kom. Net so weet ons nie wanneer die Here gaan kom om ons te kom haal. Nou, iets wat ek toevallig raak gelees het is, vir die kerk van Jesus Christus is Jesus die bruidegom. Vir die Jode is hy die Messias. Hy is ons bruidegom, maar vir die Jode is hy hulle redder, want ons is klaar gered, ons is klaar rein gewas, ons is in afwagting vir die bruid, ons is verloof, ons is nog nie getroud met hom nie, ons is verloof aan hom, en ons moet heeltyd reg wees, sodat wanneer hy kom. Nou, dieselfde geld dan vir hierdie bruidsmeisies of die maagde, wat in ons skrifgedeelte van lees. Hulle moes ook, hulle dieselfde tydperk gewag. En iets wat ons moet oplet, dat in hierdie gedeelte word daar een ding baie gedoen. En dit is om te wag. Ons kan nie wag nie. As ek vir Liam by die skool gaan haal, as ek so bietjie voor die tyd, eintlik, ek wag. En dan kyk ek op my foon. Ons hou nie daarvan. Wie van hou daarvan om te wag? Jy wil nie wag nie. Maar Jesus sê hy, ons moet wag. Ons moet wag. Iets wat vir ons nogal moeilik kan wees. Nou, dit sê daarso, en terwyl die bruidegom talm om te kom. Wat beteken dit? Wat het dit beteken as die bruidegom getalm het?